Daar's iemand hier binne. Eerstens, by 'n ATKV konferensie respekteer ons mekaar se me time, mense. Kyk, konferensies kan sieldoorend wees. Stywe boortjies, stywe gesprekke, stywe nekke. Ag nee man, die lewe is te kort om jou tyd so te sit en omwens. Kom eerder na ATKV oor toe en geniet jou konferensieverslag. Hier's alles wat jy nodig het om jou konferensie vlot te laat verloop en genoeg ontspanningsgeriewe om almal in 'n goeie lyn te hou. Ons fasiliteite bied jou konferensiegangers die geleentheid om in hulself te wees. So, wat dink julle? Ek weet geleenthede vir kreatiewe inspirasie. Dis hy. Al die ATKV oorde het briljante maniere om geskille oor idees uit te sorteer. Soos dit. Okay, ons gaan met jou konsep. ATKV Oorde bied jou die geleentheid om 'n unieke konferensieervaring aan te bied vir jou gaste of personeel. Daar's geen rede vir enige konferensieganger om jaloers te wees op ons ander vakansiegaste nie, aangesien al die fasiliteite op die Oorde ook aan ons konferensiegangers beskikbaar is. As jy dink jy gaan by 'n ATKV Oord sit en die tyd omwens, is jy lelik van die spoor af. So, kom aan, maak vir 'n slag jou volgende konferensie lekker. Gaan na atkvoorde.co.za en sê nee vir vervelige konferensies.